Right, so now this is now copying the patterns. We kopieer my patroon. So go Andrew. Jy moet jou eie rykie uitpak, maar het moet net soos myne lyk. Maar moet, kan ek aan 'n legkaart? Ja. 'N legkaart is 'n legkaart. Dit gaan soos jou lyk. So verduidelik gou vir my, hoe is hierdie patroon? Kyk gou, kyk. 'N legkaart, nog twee en 'n patroon. Sê gou, begin gou van voor af. Legkaart. Legkaart, potlood. Okay, maar kyk gou watter kant toe wys my potlode. Wys hulle op of wys hulle af? Op. Okay, onthou jy moet soos myne lyk as hy. Kom, gaan aan. Twee baie mooi.